Welkom by Leereenheid 3 oor politieke deelname. Vandag gaan ons kiesersopkoms analiseer, 'n sleutelaanwyser van burgerlike betrokkenheid en demokratiese gesondheid. Kiesersopkoms word beïnvloed deur verskeie demografiese faktore soos ouderdom, opvoedingsvlak, inkomste en etnisiteit. Sosio-ekonomiese faktore soos ekonomiese status en werkstabiliteit speel ook 'n belangrike rol in kiesersdeelname. Politieke faktore, insluitend persepsies van politieke doeltreffendheid, partykompetisie en pogings tot veldtogmobilisering, beïnvloed kiesersopkoms. Institusionele faktore soos stemprosedures, registrasievereistes en toeganklikheid van stemlokale kan kiesersdeelname beïnvloed. Hoër kiesersopkoms lei oor die algemeen tot meer verteenwoordigende uitkomste, wat breër maatskaplike voorkeure weerspieël. Verkiesings met 'n hoë opkoms word dikwels as meer wettig en geloofwaardig beskou, wat vertroue in demokratiese instellings versterk. Kiesersopkoms kan beleidsuitkomste vorm, aangesien verkose amptenare reageer op die voorkeure van betrokke kiesers. Ten slotte word kiesersopkoms gevorm deur 'n komplekse wisselwerking van demografiese, sosio-ekonomiese, politieke en institusionele faktore. Dankie vir jou aandag.